Goeiedag. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek hou vandag aan een van die mees vertroostende psalms vir my, miskien vir u ook. Ek hou dit aan die voor. Psalm 23. Luister mooi na elke woord, terwyl ek dit lees, en ek gaan sekere van die goedjies aan die mooi verduidelik. Die Here is my herder. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Die Here is my herder. Wat 'n stelling om te maak. Ek sien by Dawid 'n selfversekerdheid hierso. Daar is geen twyfel by hom nie, dat die Here sy herder is. Hy ken die kwaliteite van 'n herder. Hy ken die taak van 'n herder, omdat hy self 'n herder is. Hy weet 'n herder moet skape lei. Hy weet 'n herder moet skape voed. Hy moet hulle beskud teen roofdiere, teen onheile. Hy moet baie keer by gevaarlike plekke verbygaan, of deur gevaarlike plekke gaan, en die skape versigtig deurneem. Hy weet hoe 'n sensitiewe dier 'n skaap is. 'n Skaap maklik kan seer kry. Haar 'n skaap maklik bang word. Haar 'n skaap maklik verwilderd word. Hy ken skape, en hy ken die rol wat 'n herder speel. En nou sê hy, omdat ek die toewyding van 'n herder ken, die verantwoordelikheid van 'n herder, en omdat ek God ken en God se hart ken, God het 'n herdershart, weet ek, dat die Here sal soos 'n toegewyde herder, sal hy oor my as sy skapie waak. Ook in tye van onheil. En dan kom hy in 'n belangrike vers 4, ook wanneer ons deur 'n dal van doodskaduwee moet gaan. Die wêreld gaan deur 'n dal van doodskaduwee. En u en ek, as skapies van die Here, ons moet God vertrou as ons herder, dat hy vir ons veilig gaan deurlei, dat hy ons sal beskud teen die aanslae van die winterkoue, dat hy sal beskud teen die bedreiging van gevaar, dat hy sal toemaak, dat hy ons rustig sal maak. U geweet, die herder, as hy sy skapies rustig wil maak, dan haal hy sy fluitjie uit sy herderstassie, en dan speel hy. So Dawid in die veld ook baie psalms geskryf. Daar in die veld het hy God beter leer ken. En so wil die herder van ons harte ons rustig maak. Skape raak onrustig wanneer hulle nie die herder se stem hoor nie. As hulle opstaan, die skaapherdertjie en die skaap is bietjie geslaap, en hulle word wakker, en die skaapherder slaap nog, dan raak hulle onrusteloos, hulle raak bang. Hulle wil sy stem hoor. Ons is nou in 'n tyd wat jy net jou gehoor sensitief sal instel, en jy die Here se stem sal hoor. Hy sê, as ek deur 'n dal van doodskaduwee gaan, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. En dan sê hy vers 2,
Na waters waar rus is, lei hy my heen. Kom ons praat eers oor die staf. Ek het 'n staf saamgebring. Dit is hoe 'n staf sou lyk in daardie tyd. Jy sal sien, hy het 'n eerste boog hierso, en dan gaan hy om na 'n tweede boog hier, en dan gaan die staf nou verder af, na onder toe. Die herder sou baie keer hierdie staf gebruik, en dan leun hy op, dat hy sal dit regop neersit, soos ek het nou vashou, en dan sal hy so leun op die staf, en dan sal hy nou kyk na sy skapies, kyk of daar gevaar ergens dreig. Hy sê hierso, u stok en u staf, die vertroos my. Hoekom sê u staf vertroos my? Wanneer 'n skaap die herder gesien het met sy staf, was hy nie bang gewees nie. Want die staf is nie iets waarmee die herder hom geslaan het nie. Die staf was iets waarmee die herder die skaap gelei het, die skaap gekoester het, en ek sal dit vir u verduidelik. Hy sê ons nou daar, Psalm 23 vers 2, na waters waar rus is, lei hy my heen. Somtyds moes die herder, wanneer hy so trek met die skape, moes hulle oor 'n stroom gaan. 'n Skaap is baie bang vir vinnig vloeiende water, baie, hulle sal baie huiwerig wees om oor te spring. En wanneer die skaap nou so voor die stroom staan, en hy kan nou net nie by die punt kom om oor te spring nie, dan druk die herder hierdie gedeelte van die staf, druk hy so teen die skaap se agterbene in, hier kort onder sy stertjie, en dan help hy die skaap oor. Hy druk die skaap met hierdie gedeelte as ware oor die stroom. As die skaap hierdie gedeelte voel, hier teen sy agterbene, dan weet hy, nou kan hy maar spring. Alles is wel. Hy ervaar die herder se ondersteuning met die herderstaf. So ondersteun die Here ons ook nou. Ons gaan deur diep water, liewe kind van die Here. Wees verseker, die Here staan nie in dophou en wag dat die water jou meesleer nie. Hy gaan sy herderstaf agter jou bene inskuif, soos by 'n skaap, en jou deurhelp. Weet jy wat hulle ook gedoen het, die herder, met hierdie gedeelte van die staf? Wanneer 'n skaap moeg raak, hy trek nou daar deur die vlaktes, en 'n skaap raak agter in die groep, heel agter, hy's moeg, dan gaan die herder, en sagkens druk hy hierdie gedeelte van die staf, weer eens hier agter teen die beentjies van die skaap, en soos wat hulle so stap, stoot hom heeltyd so vorentoe, en kan die skaap bietjie terugleun, en rus teen hierdie gedeelte van die staf. Die herder help hom, wat moeg geraak het, om tog vol te hou, om saam te stap, tot hulle by hulle bestemming gekom het. Miskien is u moeg en uitgeput op hierdie punt. Die Here gaan met jou wees. Hy was tog die heeltyd saam met jou. Die heeltyd. Hy gaan jou ondersteun. Hy sien jy's moeg. Hy gaan jou los nie. Hy gaan vir jou help om deur te kom. Kom ons praat oor hierdie gedeelte van die staf. Wanneer hulle by 'n bruisende stroom gekom het, en hulle moet daar deurgaan, dan is die ou klein skapies, is nie sterk genoeg om oor te spring oor die stroom nie. En wanneer hulle so terugbeur, dan kom die herder, en hy haak hierdie gedeelte van die staf, sagkens, onder die skapie se maagie in, en hy tel vir hom op, en hy dra hom veilig oor die stroom, sonder daar enige water op daardie skaaplammetjie kom. Miskien sê jy, ek is nie so 'n sterk Christen nie. Ek het nie so 'n groot geloof nie. Ek is eintlik maar nog 'n baba Christen, en ek is so verskriklik bang. Jou vrees sal die herder nie afskrik nie. God, ons herder, sal sy staf onder jou pensietjie invou, en hy sal jou veilig oortel oor hierdie gevaar van hierdie stroom. Maar jy moet die Here vertrou daarvoor. Jy moet sê, Here, ek gaan nie spartel en spook nie. Ek vertrou
Ek is veilig. Ek word veilig gelei deur u herderstaf. Ek wil u aanmoedig vandag. Die Here is jou herder. Die Here is jou herder. En weet jy wat? As 'n skaapie seer gekry het, baie keer ondersoek die skaapwagter, die herder, sy skapies, om te kyk of daar siek skapies is. As daar 'n siek skapie is, gebruik hy ook hierdie gedeelte van die staf, en hy sit dit saggies om die skapie se nek, en hy verwyder hom weg van die ander skapies. Weet jy wat doen hy dan? Hy versorg hom, en hy verbind hom. En dan tel hy daai skapie op sy skouers. En so, vir 'n tyd, totdat daardie skapie se wonde geheel het, daardie skapie weer mooi gesond is, sal hy daai skapie op sy skouers dra. Maar vandag vir jou sê, as jy verwond is, op enige manier, emosioneel, geestelik, op watter manier ook al, jy seer gekry het, jy dalk een of ander toestand beleef, sal die herder bereid wees om jou op sy skouers te dra. Dit is die Here, die herder wie jy dien. Die Here is jou herder. Ek gaan saam met u bid. Wanneer ek klaar gebid het, luister na die pragtige lied wat sal volg. Hemelse Vader, dankie dat u ons dra. Ons lei met u herderstaf, ons ondersteun, Here. Deur die dal van doodskaduwee waardeur ons land gaan, waardeur mense individueel gaan. Dat ons kan staat maak daarop, dat die herder van ons siele sal vir ons sorg met sy herderstaf. Geef vir mense gemoedsrus. Dra ons almal op die skouers. In Jesus naam bid ek dit. Amen. God seën u. Totsiens. As verwarring my hart geselskap hou en verlies my hart gevange hou, is ek kom nie te vrees. Ek weet die sin beheer. As die grond onder my weg sou gee, net verwoesting na my elke tree, is ek kom nie te vrees. Ek weet die sin beheer. My hulp kom van bo, en in my God sal ek glo, want die dra my swakheid, my siekte, my gebroke hart op die skouers, die skouers. My hulp kom van bo, U is my rus, my vermoed. Ek hoef nie te sien om te glo, want U lig my te bo op die skouers, die skouers. U las dit wat gebreek is, en die trane wat gereën is. U kruis is my belofte, U voorsien in my behoefte. My hulp kom van bo, en in my God sal ek glo, want U dra my swakheid, my siekte, my gebroke hart
kan nie my